Sosiale media het die wereld verander. Dit skep die geleentheid dat ons kan weet wie wat sê en wie is die moeite werd om na te luister. Maar raak jy deel van die sosiale media, wonder jy soms of daar iemand is wat die moeite werd is om na te luister. Miskien is die aantal volgelinge wat mense op hulle Twitter rekening is, 'n aanduiding. Volgens brandwatch.com in September 2020 het oud-president Barack Obama die meeste volgelinge op Twitter, 122,3 miljoen. Hy word gevolg deur verskeie kunstenaars, soos sangers, rolprentsterre en glanspersoonlikhede. Sokkerheld Cristiano Ronaldo is die mees gewilde sportster met 85,8 miljoen Twitter-volgelinge. President Donald Trump het maar 85,8 volgelinge. Ek weet in elk geval nie of een van hulle die moeite werd is om te volg. Wie volg ons dan? Ons is beslis nie ape nie, maar ons is verseker naapers. Ons volg mense wat ons bewonder se voorbeeld na, omdat ons dink hulle lewenswyse stel vir ons 'n goeie voorbeeld. Ons wil alles van hulle weet sodat ons probeer om soos hulle te lewe en 'n indrukwekkende lewe te hê. As kinders boots ons ons ouers en ander volwassenes na. As tieners boots ons sport, musiek of glanspersoonlikhede na. Filmsterre wat ons inspireer. Selfs as volwassenes is daar rolmodelle wat ons verbeelding aangryp en wat ons sien as navolgingswaardige voorbeelde. Die mense wat ons bewonder se voorbeelde het 'n groot invloed op ons lewens. Navolgingswaardige voorbeelde speel 'n belangrike rol in ons lewens. Vir gelowiges is Jesus die Here natuurlik die rolmodel om na te volg. In ons teks dank Paulus die Here vir die voorbeeld van die Tessalonisense. Hy onthou altyd wat hulle alles doen omdat hulle in die Here Jesus Christus glo. Hulle geloof is 'n dryfveer in hulle lewe. Hy onthou ook hoe hard hulle werk omdat hulle vir die Here Jesus lief is. Die liefde vir die Here bepaal hoe hulle lewe. En hy onthou hoe hulle aanhou hoop. En hy onthou hoe hulle aanhou hoop omdat hulle verwag dat Jesus hulle gaan kom haal en dat hulle 'n heerlike nuwe toekoms saam met hom sal beleef. Om so met geloof, liefde en hoop te leef is voorwaar 'n voorbeeld wat enige mens kan nastreef. Die Griekse woord wat hier vir voorbeeld gebruik word, het te doen met die merk wat 'n harde slag laat as jy geslaan word, soos wanneer 'n munt 'n vorm kry as hy 'n persoon se kop op hom geslaan word. Paulus sê die manier waarop Jesus gelewe het is so ingebrand in die Tessalonisense se lewens. Hulle lewe is gevorm, geshape na die voorbeeld van die Here Jesus. Jesus se voorbeeld bepaal hoe hulle leef en werk. Maar dit is mos waar vir elke een wat sê dat hy 'n volgeling van die Here Jesus is, 'n Christen. Jou leefstyl maak jou getuienis geloofwaardig. Ware Christene hoef nie gevra te word of hulle glo nie. Mense sien in hulle lewenswyse dat hulle wel in die Here Jesus Christus glo. Die Tessalonisense het so gelewe. Daarom het die boodskap van die Here Jesus na Macedonië en Achaia versprei en al die plekke waar mense gehoor het van hulle geloof. Daarom sê Paulus dit was nie eintlik vir hom nodig om die boodskap in Griekeland te verkondig nie. Want die Tessalonisense se lewens het dit gedoen. Om soos Jesus te leef is een van die beste maniere om van hom te getuig. Maar dis makliker gesê as gedaan. Dis moeilik om soos Jesus te leef. Hoofsaaklik omdat ons dan moet gaan lief hê soos Jesus lief het.
En al klink dit makkelijk om mense lief te hê, is dit moeilijk om te doen. As ons mense gaan lief hê soos Jesus, beteken dit dat ons elke enkele persoon moet lief hê soos Jesus. Ook die van wie ons nie hou nie. Jesus het nie gesê, jy moet slegs die mense lief hê wat gaaf is met jou nie. Hy het gesê, wees lief vir alle mense, vir al jou vyande. In Matteus 7 vers 12 gee Jesus die lewensreël vir 'n goeie lewe. As daar een goue reël is waar volgens julle moet lewe, is dit die volgende. Vra elke dag af hoe julle wil hê ander mense teenoor julle moet optree. Gaan tree dan eerste so teenoor hulle op. As julle so leef, doen julle alles wat die Bybel van julle vra. Maar wat as mense nie my goedgesindheid verdien nie? Wat daarvan as hulle selfs lelik is met my? Selfs wanneer hulle my irriteer en ek dit nie kan uitstaan nie, dan geld Jesus se goue reël nog steeds. Maar wil ons nie ook maar hê mense moet so teenoor ons optree en ons vergewe en genadig wees wanneer ons hulle irriteer of nie mooi is met hulle nie? Natuurlik. En Jesus vra van ons om daar dieselfde vergifnis en genade te bewys wat ons wil hê ander moet aan ons bewys. Selfs al voel dit amper onmoontlik moeilik om te doen. Ons moet letterlik die genade wat ons ontvang het na die voorbeeld van Jesus teenoor mense gaan leef. In ons lewe is dit die genade van Jesus ons Here wat ons lewens bepaal, inspireer en help om 'n voorbeeld te wees. God het sy beste, sy seun Jesus vir ons gegee. En daarmee sê hy vir elkeen van ons, jy is vir my so kosbaar, dat ek jou my seun vir jou gegee het. Nou moet jy hierdie liefde verder gaan dra. Ons lewens dra geloof, hoop en liefde die samelewing in. Ek dink ons leer hier 'n verskriklik belangrike les vir die kerk van vandag. Dit moenie vir ons gaan om die beste gemeente in ons omgewing te wees nie, maar ons hier wees moet die beste wees wat ons omgewing kan kry. Die gemeenskap moet ons sien en beleef as 'n familie wat Jesus liefhet, glo soos wat Jesus geglo het en hoop op die ewigheid soos wat Jesus verkondig het. Mense moet letterlik Jesus in Saldanha deur ons sien leef. So word my en jou lewe die boodskap van Jesus. Sien mense wat na ons kyk, die Here Jesus. Die 6-jarige Len was gedurig op sy ma se hakke. Soveel so dat sy selfs 'n keer amper oor hom geval het. Sy raas toe en vra vir hom, wil jy nie liever buite gaan speel, jy's onder my voete. Sy antwoord aan haar was, hy wil liever by haar wees. Toe sy egter die hoeveelste keer op sy tone trap, het sy haar geduld verloor en gevra, hoekom tree jy so vreemd op? Toe kyk Len sy ma in die oë en sê, mama, juffrou het gesê, ons Christene behoort in Jesus se voetspore te volg. Ek sien nie vir Jesus nie. Nou probeer ek maar in mamma se voetspore volg. Sien mense vir Jesus as hulle na my en jou kyk, omdat ons na Jesus se voorbeeld lewe in sy voetspore stap. In ons teks praat almal oor die geloof, hoop en liefde van die Tessalonisense. Dit laat die evangelie soos 'n veldbrand deur Griekeland versprei. Mense het deur die voorbeeld van die Christene in Tessalonisense besef dat Christenskap nie net goed op papier klink nie, maar dat dit in die praktyk van elke dag werk. Martin Luther het mos gesê, God se woord is nie 'n leeswoord, dis 'n leefwoord. Paulus sê in vers 8 dat dit selfs nie meer vir hom nodig was om die evangelie in Griekeland te verkondig nie, want die mense het in die Tessalonisense se lewens gesien. Hulle voorbeeld het helderder gepraat as enige verkondiging van die evangelie. Geliefdes, ek en jy word deur die Here geroep om sy liefde, geloof en hoop te gaan lewe.
Geliefdes, ons wordt opgeroep om een voorbeeld van Jezus te wees, wat so deur die Heilige Geest in ons ingebrand is, dat elke mens Jezus in ons sien. Laat ons levens die grootste oorzaak wees van die groei van die evangelie van Jezus Christus. Mag die Heere verhoed dat my en jou leven die oorzaak is dat mensen die rug op Jezus draai. Amen.